Marie, 20 jaar gelede, het Jaco sy high school sweetheart gevra om met hom te trou. En daai high school sweetheart was jy. 20 jaar sit nie in enige man of vrou se broek nie. So sy boodskap aan jou was baie eenvoudig, maar so mooi. Johannes Kerkorrel se in die paradys. Dankie vir al die liefde wat mama vir ons gegee het. Dankie vir al die hulp met skoolwerk. Dankie vir al die tyd wat mama gebruik het terwyl jy nie eers tyd gehad het nie. Dankie vir al die opofferings wat mama gemaak het. Dankie vir mama en dankie vir papa. Dankie vir jou altoe. Dankie dat jy saam bly net vir ons. Jy is die beste mama wat ek ooit kon vra. Hi Mika. Ek weet ek sien baie goed met ernstig wees nie en vir iemand wat nou al redenaar gedoen vir 10 jaar, skiep baie goed met onvoorbereide speeches nie, soos wat ek weet van oupa hulle sê huweliks herdenking. Maar wat ek wil sê is, ek is wonderlik. Ek is my nog altyd gepush om te doen tot die beste wat ek kan doen en om te wees beste wat ek kan wees, al is dit soms moeilik. En Moeks en papa se huwelik is regtig iets om na te streef. Honestly, ek weet ek is nie die romantiesste persoon op hierdie planeet nie, maar julle is regtig 'n goeie voorbeeld. Dankie vir Moeks en dankie vir alles wat Moeks doen. So dit is nogal moeilik. Ek sit nou al die hele oggend hier en ek probeer dink wat gaan ek sê? En ek is soort van bietjie at a loss for words. Wow, ja nee. Ek wil net sê, julle het mekaar ontmoet toe julle 16 was. Ek 16 min of meer. En dis ongelooflik om te sien dat iemand die ware liefde van hulle lewe kan vind op so 'n ouderdom. Soos ek sou julle gedink het, ek weet nie hoeveel jaar terug nie, dat julle omtrent 4 jaar later sou trou en 20 jaar later hier sou wees. Julle het soveel goed deurgemaak. En dis iets wat ander mense net van kan droom. As ons kyk na ander huwelike in ons families wat uitmekaar uitval. Julle bly saam en nie net vir ons, soos wat Marco gesê het, nie, maar vir mekaar. Julle is 'n span en julle is 'n bloody goeie span. Ek is so gelukkig dat ek ouers het soos julle wat so lank saam sal bly en deur soveel goed sal staan met die weird mal mense in ons familie nog steeds deur dit sal bear en deur selfs 'n flippin lockdown waar ons elke dag saam was nog steeds daardie liefde kon vind wat jy ontdek het ek weet nie plus minus 30 jaar terug. Dankie Moek vir alles, vir jou liefdevolle natuur. Dankie papa dat jy 'n rots kan wees vir ons en dat papa so iets soos 'n wonderlike video met 'n liedjie wat julle saam kan geniet sal maak. In ongeveer die jaar 2000 speel ek 3:00 die oggend vir jou die lied in die paradys. 'N redelike onbekende lied deur Johannes Kerkorrel. Mense snap soms nie die diepte daarvan nie, maar as jy mooi luister, besef jy die waarde daarvan. Ek was bevoorreg genoeg om 'n vriend van Ralph Robbie, Rocco de Villiers, te kon kry om sy pragtige weergawe van die lied vir jou te kon speel. Die woorde daarvan is 'n herinnering van wat dit vir ons beteken. In die paradys lê ek en jy met soroer nie. Die stilte heers. Die lig val deur die blare van die vyeboom. En ons het die appel geëet van die boom van die kennis van goed en van weet. Die lig val deur die blare van die vyeboom.
kamele staan gelaai, ons maak gereed vir die verste reis, hoe ver ons kan gaan, so ver ons kan gaan. So eenvoudig, toch so diep. Ek vraag jou toe om jou hand om die rest van ons levens saam te spandeer. Dis 'n groot ding, dis die grootste reis wat ek ooit beplan het, met soveel uitdagings en onsekerhede. Maar ek was seker oor een ding, en dis jy. Ons het die vrugte gebaar van ons liefde met kinders so ongelooflik geseend. 'N lewe nie perfek nie, nie elke dag by Paradys se strand nie. Maar, soveel die moeite werd. Na 20 jaar, sê ek, wel kom ons kyk hoe ver ons kan gaan. So ver ons kan gaan.